My familie, dan raak ek kinderlik opgewonde vir die skrif Johannes 15, waar hy sê dat ek is die ware wynstok en julle is die lote. Hy sê wie in my bly en ek in hom, sal veel vrug dra. En dan sê hy, en dan sal julle enigiets wat julle in my naam vra, dit sal ek vir julle gee. Ek raak opgewonde omdat ek weet hy's 'n waarmaker van sy woord. Hy is wakker agter sy woord om dit te volbring. Maar dan moet ons in hom in bly en hy in ons. Maak tog seker dat jy bly in hom en dat hy in jou bly. Let him abide in you and you abide in him. Dan sal jy veel vrug dra. En dan kan jy enigiets in sy naam vra, dit gee hy vir jou. Dis 'n belofte as jy in hom bly. Ek weet ons gaan deur moeilike tye en dis maklik om vir iemand te sê, maar bly in hom. En dit is maklik om vir iemand raad te gee, maar vir daai persoon om dit toe te pas, vat geloof. Maar ek wil vir iemand sê, bly in hom. Al woed die storms, bly in hom. Al lyk dit jy gaan dit nie maak nie, bly in hom. Blessings.